Ons wil graag vanmorgen, soos die Heere wil, aangaan met die saligsprekinge. En ons het laatst gepraat oor salig is die barmhartig is, want hulle sal barmhartigheid bewys word. En die volgende een, die zesde een, waarby ons vanmorgen wil stilstaan, is salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ek dink, as ons net weer so vinnig, ek net kan herhaal, dat die eerste drie van hierdie saligsprekinge is werkelijk waar, introspectie, dis die toestand van my hart, waarmee ek moet deel, zodat ek een plek kan voorbereid, waar my verlosser en zaligmaker kan kom woning maak. En dan die vierde een gaan daar oor, dat nou dat ek hierdie leeg gemaak het van alles wat teenstrijdig is met koninkryksbeginsels en Godse karakter, nou honger en dors ek na gerechtigheid, want ek wil dit vul met dit wat waarlik waar van waarde is vir elkeen van ons in ons levens van hieraf vorentoe. En daarom honger en dors ons na gerechtigheid. En die woord sê, as ons werkelijk waar honger en dors daarna, sal ons versadig word. Ek bedoel, daar is nie een kwestie van, jy gaan soek en nie vind nie. Jy gaan definitief, die woord sê, jou honger sal versadig word. En dan sien ons dat wanneer ons begin om ons levens te vul met waardes, koninkrykswaardes, die karakter van ons hemelse Vader, die karakter van Jesus, die Heilige Gees, dan is daar sekere eienskappe, karaktereienskappe, wat begin manifesteer in en deur ons, wat begin om nou uit te reik na mense rondom ons, uit te reik na buiten. En so het ons gekyk na die vijfde en saligs, die barmhartig is, en ons gesien het hoe hierdie saligspreking is wat werk op die beginsel van saai en maai. Met ander woorde, wanneer ek kies om in barmhartigheid te lewe, is ek eintlik besig om 'n belegging te maak in my toekoms. Want die barmhartigheid wat ek wys teenoor ander sal uiteindelik weer na my kant toe kom wanneer ek dit op die nodigste het. En dan staan ons dan vanmorgen stil by die tweede van hierdie eienskappe wat in ons levens begin manifesteer, en werkelijk waar wil ek sê, wat 'n burger van die koninkryk van God, het ware wedergebore kind van God, is hierdie karakter eienskap, dat hy sê, salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Dis vir my interessant, ek kan onthou, dwars deur my lewe, wanneer ek sit en luister na iemand wat 'n getuienis gehad het, wat 'n ervaring met God gehad het, in die sin dat hulle Jesus in 'n visioen gesien het, of in 'n droom gesien het, of hoe Jesus gemanifesteer het in die nagtelike ure in hulle kamer, of hoe dit ook al sê, kan ek onthou, as ek het so mag stel, hoe dit my verlange aangewakker het, om te sê, Here, dis 'n begeerte van my hart, om U op so 'n manier te ervaar. En ek moet sê, in al die jare wat ek in die bediening is, in al die jare wat ek Here dien, kan ek nie sê, dat ek werklik waar, al met baie mense te doen gehad het, wat so ervaring gehad het. Daar is seker baie daar buiten, maar jy kom nie in aanraking met allemaal nie. Maar wanneer ek hierdie saligspreking lees, en ek sien dat as het ware, Jesus hier 'n belofte gee aan sy disciples, om te sê,
As jy rein van hart is, sal jy God sien. Dan wil ek nie noodwendig sê, dit gaan met jou fysische oë wees wat jy om gaan sien nie, maar dat hy op een of ander manier homself gaan openbaar as 'n realiteit, glo ek absoluut. En ek dink dis ons hartsbegeertes, dis graag wat ons wil doen, maar ek dink dis ook belangrik dat ons dan moet verstaan, maar wat beteken dit om rein van hart te wees? Ek dink my eerste soort van gedachte, as ek lees rein van hart, dis die eerste gedachte by my wat opkom, perfectionisme. Ek is hierdie volmaakte, perfecte kind van God. En dit kan nie wees nie. Ons is altyd so hard op onsself. En miskien tot 'n mate soek ons 'n verskoning oor hoekom ek miskien nog nooit in my lewe God gesien het of ervaar het, sy teenwoordigheid op so 'n tastbare manier ervaar het nie. En nou sê ek maar wel, ek is nie goed genoeg nie. Maar ek dink wat hierdie saligspreking doen, is dat Jesus gee om vir sy disippels en al die volgelinge wat daar was, om te sê, jy is beskore om God te sien. Elkeen van ons. Ons is beskore om God te sien. Nou, ek wil graag hierdie skrif net uit 'n paar ander vertalings lees. Die Engelse Message Bible sê die volgende, you're blessed when you get your inside world, your mind and your heart put right. Then you can see God in the outside world. Kan ek het weer lees? Hy sê, you are blessed when you get your inside world, wat hy omskryf as jou gedagtes en jou hart, wanneer jy dit reg positioneer, then you can see God in the outside world. So die hele beginsel van hierdie saligspreking is, begin binne en dit werk na buite. The Passion Translation said it as volgt: what bliss you experience when your heart is pure, for then your eyes will open to see more and more of God. When your heart is pure, your eyes will open to see more and more of God. Ek dink, hierdie reinheid van hart het absoluut alles te doen met die manier waarop ons as gelowiges God benader in ons verhouding met hom. Dit het daarmee te doen. Iemand het dit by geleentheid soos volg beskryf. Jy sal onthou, in Openbaring 3, die laaste brief, wat aan die gemeente in Laodicea geskryf word, wat hy sê, omdat jy nie warm of koud is nie, maar omdat jy lou is, sal ek jou uit my mond uitspoeg. So dit gaan en dit raak daai beginsel. Iemand het dit soos volg geskryf, onthou jy as 'n tiener, seun of meisie, waar jy begin belangstel het in iemand anderste verhoudingsgewys. Inteendeel, nog voordat daai persoon enige iets weet van jou belangstelling, is jy al dol verlief. Jy is al dol verlief. Hulle weet nog nie eers jy stel belang nie. En uiteindelik skraap jy die moed by mekaar om nou 'n bietjie kontak te maak en net jou gevoelens bekend te maak. En dan, wanneer jy jou gevoelens bekend maak met hierdie verskriklike verwagting, dan kry jy 'n antwoord, ja, ons sal goeie vriende wees. Daai teleurstelling. Maar dis nie die toewyding wat ek in hierdie ding wil insit nie. Ek wil alles gee. Ek
wil alles gee. Maar dan van die andere kant af krijg jy hierdie, kan ek sê, halve toewijding. In jou hart het jy hierdie verwachting dat hierdie ding gaan net opstijg en daar gaan net vuurwerke wees in hierdie verhouding. Maar het is amper asof iemand kom en een beker kouer water oor jou gooi wanneer die antwoord naar jou toe kom. Ja, ons kan vrienden wees. Nie heeltemal wat ek wou gehad het nie. Die een partij het met een reine hart gekom, soekende na een vlak van verhouding, wat hom aan betref net hemel op aarde gaan wees. Die ander een reageer met, stel nie erg belang nie, maar is oké, okay, ons kan vrienden wees. Dis baie beter om te weet waar jy staan in een verhouding as om betrokken te wees in een halfhartige verhouding. En ek denk hierdie voorbeeld som vir my hierdie saligspreking baie mooi op. Salig is die wat rein van hart is. Want iemand wat rein van hart is, het een besluit geneem om te sê, ek gaan voluit. Met al my tekorte, al my swakhede, maar ek het 'n keuse gemaak. My keuse is, ek gaan voluit vir die Here. Nou, ek dink wat baie belangrik is, is dat ons moet verstaan, wat hierdie saligspreking ook vir ons sê, is God stel intens belang in jou hart. Ek dink ons allemaal op hierdie stadium, dat wanneer die woord hier praat in die context van rein van hart, dan gaan dit nie oor die orgaan nie, maar dit gaan, soos wat daai een skrif, dit gaan oor die diepste wese van wie jy is. God stel intens belang daarin. Jy sien, so baie kere, en dit is die geval, as ons kyk na die skrifgeleerdes en die fariseers, en ons gaan net nou skrifte lees in verband daarmee, Matteus 23 vers 25 tot 26, wat sê, wat die Here sê, vir die skrifgeleerdes en die fariseers, wee julle geveinstes, want julle maak die buitenkant van die beker en die skottel skoon, maar binnenkant is het vol roof en onmatigheid. Blinde fariseers, maak eerst die binnenkant van die beker en die skottel skoon, sodat ook die buitenkant daarvan skoon kan word. So die wat rein van hart is, ek wil nie sê, hulle is nie besorgd oor die vrug wat hulle lewe dra nie. En as daar verkeerde vrug is, is dit nie waarop hulle fokus nie, maar waarop hulle fokus is, waar kom die vrug vandaan? Wat is die wortel daarvan? Want daai vrug, die uiterlijke vrug, is die product van die conditie van my hart. En ek bedoel, ons kan so hard probeer om al die vrot appels wat ons in ons levens sien en so hard probeer om dit af te pluk en van dit ontsla te raak, maar die probleem lê by die hart. En dis waar ons fokus is. Die wonderlike ding, as Jesus dan so intens, God die Vader, die Heilige Gees dan so intens in my hart belangstel, dan wil ek ook vir u sê, dat wanneer hy na my hart kyk, kyk hy nie vanuit 'n veroordelende perspektief daarna nie, want jy sien, God kan dit nie doen nie, die Vader kan dit nie doen nie, want hoekom? Want Jesus het aan die kruis reeds gesterf, reeds die prys betaal. En daarom, wanneer hy na jou in my hart kyk, dan sien hy die potensiaal. Hy sien en hy soek
Na die begeerte in elkeen van ons om te sê, Here, ek soek meer van u dat ek minder sal word en u meer sal word. Dis waarna hy soek. Hy kyk nie om te veroordeel nie. Hy soek om ons aan te moedig en te sê, staan bietjie nader. Kom bietjie nader. 1 Samuel 16 vers 7 is waar Samuel opdracht kry om vir David te gaan salf. En ons ken die hele story en ek gaan net hierdie een skrif lees. Maar die Here sê vir Samuel, kyk nie na sy voorkoms of sy hoë gestalte nie, want ek ag hom te gering. Want nie wat die mens sien, sien God nie. Want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart aan. So ons sien, wat vir die Here belangrik is, is wat gaan hier binne aan. En sy hele motivering, wanneer hy sien wat gaan hier binne aan, is om my aan te moedig, om te sê, sta nader. Nie om te sê, sorteer dit uit nie. Nou, as een mens kyk na hierdie saligspreking, salig is die wat rein van hart is, dan is daar basis, ek dink, twee benaderings, en ek glo al twee is reg, en ek dink het is belangrik dat ons na al twee benaderings sal kyk. Die eerste een is innerlijke reiniging. Een rein hart seer sekerlik moet gereinig word. Met ander woorde, wat hier baie, baie belangrik is en word, is in elkeen van ons, vir my om hierdie kwaliteit van een rein hart te hê, moet daar in my een sensitiviteit vir die leiding van die Heilige Gees wees. Hoekom? Want die Heilige Gees oortuig my van sonde, geregtigheid en oordeel. Het is vir my baie interessant dat soos wat een mens groei in jou verhouding met die Here, ek bedoel, het die Heilige Gees nie meer nodig om op jou te skree, om te sê, verkeerd nie. Ek bedoel, jy het nog klaar skaars met die daad, dan weet jy al binnen kan die rooi ligte flikker, maak reg. So, om eerlik te kan herken wat my tekortkoming is. Om eerlik te kan wees en te kan herken van die swakhede wat ek in my lewe het en ons het almal. Ons het almal daai landmyne in ons lewens, daai areas waar ons nog sukkel. Maar reinheid van hart praat van 'n eerlikheid teenoor God om reg te maak en te erken. Ek was verkeerd, Here help my en neem my vorentoe. Dit is die eerste aspek, of die eerste benadering wat ons kan kry tot rein van hart. Die tweede benadering, wat vir my net so belangrik is, is dat my hart is enkel. In die skrif is daar verskillende, of is daar een skrif wat verwys na jou oog moet enkel wees. Met ander woorde, ek sien net een ding raak. My hart moet enkel wees. My hart moet gerig wees op meer van God. Rein van hart is nie een standaard van karakter waar elkeen van ons by moet kom nie. En wanneer ons dit bereik het, nou is ek rein van hart nie. Nee.
Rein van hart is een karaktereigenskap waarin elkeen van ons dag voor dag bezig is om te groeien. Ons beweegt dag voor dag nader aan die Here. Is vir my, en as ek mag, David, John en Jane, dat is vir my so mooi, wanneer een mens sit en luister na twee jong mense wat sê, okay, Here, ons is nou getrouwd, wat is die plan vir ons leven? Wat is die weg vir ons vorentoe? Want jy sien, dis een rein hart, wat jy op die plek bring, wat dit vir jou saak maak. Wat sê die Here in my omstandighede? Dis een rein hart wat in jou hierdie drang sit, as ek het so mag stel. Wat in jou hierdie drang sit om te weet, as ek hierdie ding aanpak, is God saam met my. Daar is een enkel visie in my hart. En die enkel visie is om meer van hom in my leven te hê, zodat ek meer effectief meer van hom kan uitleef as een voorbeeld teenoor my medemens. Dis baie interessant, nie baie ver na die saligsprekinge, waar Jesus nog steeds bezig is om met sy disciples te praat oor hierdie koninkryk wat hy kom vestig. En dan kom hy en hy sê vir sy disciples, maar Jesus het gekom om hierdie wet te vervul, en dan noem hy voorbeelde, en ek glo daai voorbeelde, en iemand het by geleentheid gesê, want dis basis die wet van genade, wat die wet van die wet kom vervang. En dan sê hy bijvoorbeeld, die wet het gesê, moenie moord pleeg nie, ek sê vir jou, moenie haat nie. Die wet sê vir jou, moenie echt breek nie, ek sê vir jou, moenie eens na een ander vrou kyk nie. En as ons hierna kyk, dan sit amper, as ons het so wil stel, ek bedoel, ons is allemaal, as het ware, sê ons is vry van die wet. Dankie toch, ek glo Christus het ons vry gemaakt van die wet. Maar wat ek wil sê, is wanneer die genade ter sprake kom, dan is die standaard van genade hoër as die standaard van die wet. Want die een is die daad, die ander een is die gedachte. Jy sien, elke een van hierdie gedagtes waar hy aanspreek, wanneer hy oor hierdie goed praat, van moenie dat almal sien, hoe jy vir die armes gee nie, en moenie op die straathoeke staan en hierdie groot gebede bid nie. Die hele ding gaan oor, maar wat is die motief van jou hart? Want God kyk na jou hart. En dit is wat reinheid van hart in jou leven gaan voortbring. Ek het hier ergens neergeskryf. Wanneer God jou hart sien, dan sal jy God sien. Wanneer God jou hart sien, dan sal jy God sien. Spreuke 4 vers 23 sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. So hierdie skrif sê eintlik vir ons, alles in ons lewens, die dade wat ons doen, die lewe, die besluite wat ons neem, die oorsprong van daai besluit is uit jou hart uit. So, hy kom en hy sê, bewaak hom. Bewaak jou hart.
ek wil vanmôre sê, ek glo een van die eienskappe van iemand wat rein van hart is, is iemand wat moeite doen om sy hart te bewaak. Nie toelaat dat jy besoedel word nie. Gister, hulle het in hierdie week nou begin met die konstruksie by die huis daar in Oos-London, en dit het precies 2 dae gevat vir my om 'n e-pos van die buurman af te kry wat klaar oor iets. En toe ek nou gisteroggend daai e-pos oopmaak, toe moes ek 'n keuse maak. Want ek ken mos nou al die oom Hennie. Pragtige oom. Maar oom Hennie kan moeilik wees. En nou moet jy 'n besluit neem. Jy, ek bedoel, ek weet wat wou ek vir hom sê. Maar ek moet my hart bewaak. Ek moet my hart bewaak. En so word ons daagliks gekonfronteer deur omstandighede en situasies waar so baie kere reageer ons onmiddellik. En daai reaksie is 'n verkeerde reaksie, maar dat ek moet besef en eerlik genoeg wees om te weet daai verkeerde reaksie kom uit die oorsprong van my hart uit. So ergens hier binne is daar iets waarna ek moet aandag gee. Jy sien, en dis daai voortdurend aandag gee aan jou hart wat jou reinheid van hart gaan bepaal. Hierdie skrif Genesis 17 vers 1 is vir my baie interessante skrif. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, ek is God die Almagtige, wandel voor my aangesig, dan sal jy doen wat reg is. Wandel voor my aangesig, dan sal jy doen wat reg is. Onthou, Abraham loop al met beloftes van die Here, toe hy hom geroep het. Loop hy al met hierdie beloftes van, jy gaan die vader van nasies wees, en let op, toe hy 99 jaar oud was, is sy naam nog steeds Abraham, nog nie Abraham nie. Maar God vat hom op 'n pad, en hy berei hom voor, sodat hy op die plek kan kom, waar hy weet, hy kan vir Abraham toevertrou, met hierdie beloftes. Abraham is gereed, om reg te handel ten opsigte van hierdie beloftes. Want dis groot beloftes. In jou sal die nasies van die aarde geseend wees. Wow. En so vat God vir Abraham en hy vat hom op 'n pad, 'n lewenspad. En toe hy 99 jaar oud is, toe kom die Here na hom toe en hy sê vir hom, Abraham, wandel voor my en jy sal doen wat reg is. Abraham het op 'n plek gekom waar hy reinheid van hart verstaan het. Sy hart was enkel gerig op God se roeping, op sy lewe. Dit het vir hom tyd gevat om daar te kom, maar ek glo nog steeds nie, Abraham was volmaak nie. Hy is nog nie volmaak nie, maar God sien sy hart. En hy sê, Abraham, ek glo jou hart is nou al so gerig op my, ek het nou vrymoedigheid om nou daai verbond met jou aan te gaan en hierdie beloftes in en deur jou vry te stel, sodat almal daardeur geseën kan word. Jakobus 4 vers 6 sê nader tot God,
En hy sal tot julle nader, reinig julle hande, julle sondaars, en suiwer die harte, julle dubbelhartig is. So ons, die context wat ons hier sien, is God sê, kom nader. Hy sê, moenie 'n dubbelhartige verhouding met my hê nie. Dubbelhartigheid is dit wat gaan maak dat jy nie rein van hart sal wees nie. So dis baie maklik. Reinheid van hart is 'n keuse wat ons gaan maak en het kom terug na die tweede benadering wat ek oor gepraat het. Een enkel hart. Een hart wat gerig is op God. Een hart wat gerig is om God te behaag en om God te sien. Jy sien, ongelukkig die wereld en alles wat die wereld vir ons aanbied, dis een trekkaart. Dis amper een troefkaart vir baie mense. Die compromis om met een voet in die wereld en een voet in die Godse koninkryk te staan, ek bedoel, die trekpleister is sterk. En baie van ons het al, is nog bezig en gaan nog moontlik in die toekoms stoei met daai een. Maar jy sien, dis my begeerte om 'n rein hart en met 'n rein hart voor my Vader te wandel. Dis dit wat my die oorwinning gee oor daai twee stryd van die vlees en die gees. Ek wil afsluit met 'n vraag. Hoe kan ek 'n rein hart najaag? Hoe kan ek 'n rein hart najaag? Johannes 17 vers 7, dis Jesus se gebed wat hy bid vir die mensdom. En hy sê in vers 17, heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. My boetie en my sissie, die belangrikheid van sy woord in die context van 'n lewende verhouding met hom kan nie genoeg beklemtoon word nie. Want jy sien, dis my en jou padkaart vir die lewe. Dis my en jou handboek om effektief koninkryk te kan lewe, dis sy woord. Hoe meer ek myself gaan skool in die woord, honger en dors, na die waarheid, na geregtigheid, hoe meer gaan my hart gedraai word en gerig word om vir hom te leef. En voluit vir hom te leef. Psalm 119 vers 11 sê, ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Ek het u woord in my hart gebere, sodat ek teen u nie sal sondig nie. Ons drink allerhande voorkomingsmiddele deesdae. Ek wil vir u sê, as u 'n voorkomingsmiddel vir sonde nodig het, bere sy woord in u hart. Want sy woord sal altyd 'n lamp vir jou voet en 'n lig vir jou pad wees. Sy woord sal altyd vir jou sê, hier is die weg, wandel daarop. Die tweede ding, om 'n rein hart na te jaag, is bid. Bid en vra die Here vir 'n rein hart. Ons sien Dawid, 'n man na die hart van God, ook met sy swakhede en sy onvermoëns, en ons weet
hoe David in sonde geval het met Bathsheba, en hoe hy deur daai hele seisoen in sy lewe moes gegaan het. Maar dan lees ons in Psalm 51 vers 10, wat hy bid en hy sê, skep in my 'n rein hart, Here. In my boetie en my sissie, wanneer u en ek, in ons levens dagelijks, wanneer ons die merk mis, net soos wat koning David die merk gemis het, wil ek vir u sê, ons het die reg om te bid en te sê, Here, hierdie daad wat ek gedoen het, dis nie my hart nie, en ek bid en ek vraag, skep in my 'n rein hart. Skep in my 'n rein hart. Laat my nie afdwaal van u gebooie nie. En dis 'n waardige gebed, eenvoudige gebed, wat elkeen van ons kan bid, om vir ons op hierdie pad van reinheid van hart te plaas. En dan die laaste ding is, belydenis, sondebelydenis, vergifnis. En berou. Want is hierdie drie goed, wat altyd nodig is in ons levens, om ons op die regte pad te hou. Wanneer die Heilige Gees my oortuig, dat ek het die merk gemis, dan is het 1 Johannes 1 vers 9 wat sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Sien, rein hart is nie iemand wat nooit foute maak nie. Maar 'n rein hart is iemand wat so bewus is, dat God is bewus van wat in my hart aangaan, en daarom wil ek my hart regstel, voortdurend, deur berou, belydenis en vergifnis te ontvang. Vergifnis te vra, vergifnis te ontvang, sodat ek van alle ongeregtigheid gereinig kan word. Ek weet nie, hoe werk dit in die lewe nie, maar ek weet, partykeer is dit amper asof die fout wat jy maak, groter is as ander kere. Asof die impak en die effek van jou, die merkmis, affekteer soveel meer mense. En dan kom klim die duivel hier op jou skouer, om vir jou te sê, dink jy, jy kan vergewe word? Dink jy, dat jy kan sommer net so, kan jou geregtigheid herstel word? En die feit van die saak is, die woord van God, wat die waarheid is, sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou, hy is regverdig, om ons te vergewe en van al ons ongeregtighede te reinig. My boetie, my sissie, dis die wonderlike ding van 'n rein hart. 'N rein hart verstaan God se barmhartigheid, verstaan God se vergifnis. 'N rein hart is bereid om dit onmiddellik te vat as die waarheid en te sê, Here, dankie. Ek staan nou op en ek gaan die toekoms tegemoet met 'n hart wat geen begeerte het om dieselfde fout weer te maak. Wanneer God jou hart sien, dan sal jy God sien. Nader tot my, en ek sal tot julle nader. Reinig julle hande, suiwer julle harte, en wandel voor my. Doen wat reg is.
My boetie, my sissie, die toekomst wat God vir elkeen van ons het, is een wonderlijke, wonderlijke, wonderlijke toekomst. Ons betree die toekomst deur die karaktereigenskappe wat die van ons Vader is, om dit in ons eie levens te begin kweek en dit te begin uitleef, om dan te sien hoe God vir ons deurkom. My gebed vanmôre is dat elkeen van ons in die reinheid van hart wat in ons is, sal lewe. Dat ons dit nie sal verag, en dat ons nie sal sê, ach nee, wat ek is nie goed genoeg nie, nee, wat ek kan nie hierdie ding doen nie, maar dat ek dit sal aangryp, want daar is reinheid van hart in elkeen van ons. Dis hoekom jy vanmôre hier is. Gryp dit aan. En sê, Here, dankie. Deur die leiding van U Heilige Gees, gaan ek groei in my reinheid van hart. En dankie, Here, hoe meer ek groei, hoe meer gaan ek U hand, U werke, U teenwoordigheid sien en ervaar in my lewe en in alles wat ek my hand aanslaan. Dis my gebed vir elkeen van ons. Dat ons hom op so 'n manier sal ervaar. Onthou, elkeen van hierdie saligsprekinge is 'n toerusting wat God vir elkeen van ons gee, om sy volheid dag vir dag te kan ervaar in alles wat ons hand aanslaan. En my gebed is dat ons in hierdie week self sal, wanneer die versoekings kom waar ek besluite moet neem en besef wat moet ek doen, dat ek die regte keuse sal maak, dat ek sal toelaat dat my hart wat vol van die woord is, my sal lei in my besluite. En so dat ek dag vir dag nader aan hom sal beweeg, as gevolg van die reinheid van my hart. Vader, ons dankie. Ons dankie net vir die goedertierenheid. Ons kom vanmôre en ons sê net, Here, dankie dat U genade so groot is, dat Jesus die prys betaal het. En Here, dat as U vanmôre na ons harte kyk, dan sien U 'n hart wat U wil aanmoedig om nader en nader aan U te beweeg. U sien 'n hart wat honger en dors na meer van U. Maak ons sensitief vir die leiding van die Heilige Gees. En Here, dat ons in gehoorsaamheid aan daai leiding sal optree, sodat hierdie reinheid wat binne in ons is, sal uitvloei in ons dade en ons daaglikse lewenswandel. En Vader, dat ons lewens 'n getuienis sal wees vir ander, dat waarlik God leef. Ons vra dit in die kosbare naam van Jesus Christus en ons dankie daarvoor. Amen en amen.